than the ones you have. Crops. Yeah. And the crops are growing beautifully. Ons het die, daar is die oorsprong versus die voor versus die dis. Ook. Ek het vra vir Sakkie, ek het vir hom gevra met my wys wat sien as die dis breek nie. Hulle probeer nie penetrasie kry nie. Plant maar boop, dat jy gewoon moet klas soos die van jou, wie is dat die wortel self kan af. Maar by ons is het vaak.